Tydens die dehydrasie van butan-2-ol vorm verbinding Y as een van die produkte. Watter een van die volgende is die korrekte gekondenseerde struktuurformule van verbinding Y? Die korrekte antwoord is B. Dehydrasie is 'n eliminasiereaksie waar daar altyd twee produkte vorm. Die hoofproduk is 'n onversadigde alkeen wat gekenmerk word deur die vorming van 'n dubbelbinding. Die neuweproduk is altyd water. Vir hierdie reaksie is 'n oormaat suur as katalisator nodig, gewoonlik gekonsentreerde swaalsuur. Verder word 'n hoë temperatuur benodig. As ons kyk na ons vier opsies, dan is daar slegs een opsie met 'n dubbelbinding, naamlik B, en B verteenwoordig but-2-een.